Nou daar, dankie dat ek gou vir 'n oomblik weer daar sou by jou kom inloer, daar waar jy jouself bevind. En die meeste van ons is natuurlik by ons huise as jy nie by jou werk is nie. As gevolg van die strenge inperking wat daar ingestel is die afgelope tyd deur die president en so kan daar ook nie byeenkomste wees nie soos wat hulle afgekondig het. Maar ons gaan aan met hoe ons met mekaar kommunikeer die afgelope tyd en dit is online. En ek wil jou tog vra as hierdie boodskap enigiets by jou kom en dit beïnvloed jou positief en bemoedig jou, dit inspireer jou of jy nie dit ook sal aanstuur na familie en vriende toe om so ook vir hulle 'n boodskap van bemoediging en inspirasie vir hulle te gee nie. Maar ons gaan vandag hierdie vraag vra. En dit is vooral vir ons as kinders van die Here en dit is jy werklik vry of het jy nog steeds is jy nog steeds 'n slaaf? En ek wil uit die handheid van die verlore seun storie wil ek jou met hierdie gedagte met jou deel en ek wil eerstens die storie met jou deel oor die verlore seun. Ons gaan net die hele storie lees nie want dit is te lank en daarom wil ek net begin om met jou te praat oor almal ken van ons. Almal van ons ken die storie van die verlore seun. Dit is juist hierdie storie van 'n kind wat in 'n ouer huis was en hoe hy besluit het maar hy het nou genoeg gehad van sy ouers se huis en hy wil nou die wêreld gaan explore en hy vir sy pa sê maar luister ek wil graag dit wat myne is die erfposie wat ek eendag gaan kry wil ek nou al hê en ek wil met my lewe gaan geniet en so het sy pa toe ingestem en vir hom gegee en die storie leer vir ons en dit is Jesus wat die storie vertel natuurlik hoe hy uitgegaan het in die wêreld en in sy lewe gaan geniet het en gemors het op verkeerde dinge en al sy geld en al sy erf lating vermors het en hoe hy dan niks meer gehad het nie en toe hy niks meer gehad het nie kom hy tot die besef dat hy terug kan gaan na sy pa toe en daar nog steeds en sy ouwe huis kan wees, en so leer die story vir ons, het hy teruggekom na die huis toe, en sy pa met open arms verwelkom het, en so kom God, en in die story, en hy ontvang ons, met open arms, maak die saak, en wat sy toestand ons is nie, dit is die mooi van die story, maar ons mis baie keer die ander gedeelte van die story, en dit is, oor die ouwe broer, die ouwe seun wat in die huis is, maar hoe hy reageer het toe sy jonge poetie huis toe kom. En baie keer is ons, soos die ouwe broer, ons houding, ons manier van optoe, is baie keer soos die ouwe broer. En uit die hand van sy reaksie en wat hy doen, gaan ons praat oor die gedagte wat ek vandag met jou wil deel. En ons gaan eers dit gelees uit Lukas 15 vers 25 tot 32, hoe die ouwe broer, die ouwe seun gereageer het toe sy jong boetie by die huis kom. En ek wil vir jou lees. Intussen het die ouwe seun in die veld gewerk. Toe hy terugkom huis toe, hoor hy musiek en dansery in die huis. En hy vra toe een van sy bediendes, wat aangaan, jou broer is terug. Is vir hom gesê, en jou pa het die vetgemaakte kalf geslag, ons vier fees, omdat hy veilig teruggekom het. Die ouwe broer het hom letterlik vererg, en wou nie ingaan nie. Sy pa het toe uitgekom en hom gesoep had, maar hy het geantwoord, ek het al die jare hard gewerk vir pa, en nooit geweier om enigiets te doen, wat pa my gesê het om te doen nie. En in al die tyd het pa my nie eers 'n bokkie gegee om saam met my vriende fees te vier nie. Maar toe het die seun van pa terugkom, nadat hy pa se geld op prostituie gemors het, vier pa fees en slag die beste kalf wat ons het. Sy pa het hom gesê, kyk seun, ek en jy is nog altyd hier en by mekaar en alles wat ek het is tog joune. Ons moet hierdie gelukkige dag vier, want jou broer was dood en het teruggekom na die lewe. Hy was verlore, maar nou is hy gevind. Die ding is,
Ons as mense is lief om mense in boksies te plaas. 'N Boksie vir vryheid en 'n boksie van slaaf. En baie keer kom ons en ons evalueer onsself volgens die manier hoe ons optree, dit wat ons doen, dit wie ons is. En hy vanuit daai evaluasie plaas ons onsself in 'n boksie en ander mense in ander boksies. En net so is dit die hartseer wat daarin is, dat vrygemaakte kinders van God steeds slawe kan wees, want omdat ons onsself evalueer en ons onsself in 'n sekere manier in sekere plekke sit, kan ons onsself nie sien dat ons dalk nog steeds slawe kan wees nie. Net soos die oudste broer, want die oudste broer was so verblind gewees in die posisie waar hy homself bevind het in die huis. Moenie 'n fout maak nie. Hy was nie soos die jonge broer buite die huis waar hy alles gaan verkoos het nie. Hy was nog steeds kind in die huis, maar nog steeds in slaaf. Want hy was nie net in slaaf van veroordeling en medewaardigheid nie. Hy het hom, met ander woorde, hy het hom op 'n beter plek gesit. Hy het hom uit afgekyk na die jonge broer toe wat alles gaan verkoos het en 'n fout gemaak het. En net so is ons ook baie keer geneig om af te kyk op ander mense in die huis wat foute maak en ons onsself in 'n hoë posisie sit. Was hy nie net die slaaf van veroordeling, medewaardigheid nie, maar ook van verdienste. Want hy het gedink deur dit wat hy doen, dat hy 'n getroue kind is, hy iets meer moet verdien. En dit het hy ook vir sy pa gesê. Daarom was hy so kwaad. En het hy om die gedeelte wat ons gelees het, sê daarso het hom liderlik vererg. Wanneer laas het jy jou liderlik vererg? Baie mense wat hulle liderlik vererg is buite hulle self. Maar hy het hom liderlik vererg. En wat hy het gedink, hy verdien dit. Omdat hy, die Bybel sê daarso, so hard gewerk het. En baie van ons dink dat ons God kan behaag deur dit wat ons doen. Hoe meer ons doen, hoe meer ons is, hoe meer ons, so sê nou maar, Bybel lees, hoe meer ons byeenkomste bywoon, hoe meer ons vir ander doen, hoe meer ons sigbaar is vir God. Ek wil dit in aanhalingstekens sit. Hoe meer dink ons, kan ons verdien ons. Hoe meer is ons in posisie in God se ryk. Jy weet, wat baie keer dink ons, hoe meer ons doen, hoe meer gaan ons terugkry van God af. Of hoe meer ons doen, hoe meer gaan God ons raak sien. Of hoe meer ons doen, hoe meer gaan hy ons seën. Is baie keer die gevolgtrekking wat ons onsself by maak, maar eintlik in dit wat ons dan doen, hoe meer ons onsself bevind om te doen, hoe meer maak ons onsself net 'n slaaf in die huishouding van God. En ek wil jou uitnooi vandag dat ons verby daardie denkwyse moet kom van ons onsself in 'n boksie sit van om beter te wees nie, maar nie net in 'n boksie sit van beter wees nie, maar ons sit onsself ook baie keer in 'n boksie van verdienste. Jy weet, want ons brak baie keer, hoe meer ons doen vir God, hoe heiliger is ons, hoe beter is ons. Maar daar, Jesus antwoord eendag die Fariseërs oor wat hulle gedink het, dat hulle, omdat hulle kinders van Abraham is, dat hulle outomaties vry is, outomaties nie meer slawe is nie. En Jesus antwoord hulle met hierdie stelling, dat ons waarlik net vry kan wees, as ons
in Jesus is. Ons kan nie ons vryheid verdien deur ons werke of ons identiteit in onszelf, ons of dit wat ons besit of dit wat ons doen of sê nie, maar ons werklike identiteit van vryheid net in Jesus Christus is. En hy antwoord die Fariseërs in Johannes 8 vers 36, hy sê, as die Seun julle dus vry, dus bevry, sal julle regtig vry wees. En net soos daar die ouwe broer moet ons tot die besef kom, dat vryheid nie kom in dit wat ons doen nie, maar dat die vryheid, al is ons in die huis, maar dat die vryheid alleenlik kan kom in die vrymaking van die Seun wie Jesus Christus is. En wanneer ons dan dit besef en leef, sal ons dan in die huis ook besef dat waar ek myself bevind, ek alles het, nie omdat deur dit wat ek doen en is nie, maar deur dat ek in Christus werklik waar vry is. Deur sy vryheid maak my wie ek is. En daarom in sy vryheid verdien ek dit wat ek het, nie deur dit wat ek doen nie, maar deur genade. En as ek dan daar is en ek besef ek het deur genade, begin ek 'n lewe leef van vryheid en van verlossing. En dat wanneer sekere dinge gebeur, soos mense wat ek dink dit nie verdien nie, dit nie my sal traak nie, omdat dit nie my plek is om mense te oordeel volgens dit wat hulle doen nie, maar dat ek mense sal evalueer in Christus Jesus. En in Christus Jesus ek mense sal nooi na hom toe. Ek wil jou uitdaag vandag, dat as jy soos daardie ouwe broer 'n slaaf is van veroordeling, van verdienste, dat jy sal vrykom in Jesus Christus, al is jy in die huis, maar dat jy sal vrykom om waarlik vry te leef en so jou identiteit te vorm in Jesus Christus. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet dat ons vryheid nie afhang van om te doen nie, maar dat ons vryheid afhang om in Christus te wees. Dat dit wat ek is, sal wees omdat ek besef ek in Jesus Christus is. Mag ons oë in ons lewe so radikaal verander om in Christus Jesus gevestig te wees. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.